Sê gou vir my, sal jy vir ewig wil lewe? Nee. Om te denken dat ik naar die man toe ga nie. En dan kan ik naar vir Jesus vra nie. Soos, hoe vaak jy, hoe lang, as jy vir ewig lewe, wanneer was het begin dan? Wanneer was die jong te begin? Of was het nog te begin? Denk jy sienkies kan ook sequins dra soos op jou hempie? Nee. Want hulle seens en hulle hou nie rarig paar van glitter en unicorns en kaaikies en fluffy en vete deerkies nie. Hulle is meer van rock and roll en en hulle hou van cool diere en hulle hou van rof wees en rof goed. Wat is 'n domkrag? Domkrag is iets wat die krag is dom, hy dink nie mooi nie. Dit beteken, hy gaan sommer vinnig af. As het oogend is, dan gaan hy sommer af. As jy net jou voet neergesit het, gaan die krag af. Dit is dom krag. Christian, hoeveel punte steek jy weg?